Goeiemôre, Here. Here, op hierdie donderdag bid ek en ek vra, Here, mag die woord altyd in ons gedagtes, in ons teenwoordigheid, in ons harte wees. Mag ons hierdie sleutel wat U vir ons gebring het, om die koninkryk van die hemel oop te sluit, die sleutel van Jesus aanneem, in hom bekeer, met hom in verhouding knoop, Here, 'n ware geestelike en liefdevolle verhouding met ons Here. Here, mag ons altyd die skepping ervaar. In die natuur mag ons die woord van die Here daar ervaar. Mag ons elke oggend, wanneer dit U die Here se wil is om ons oë te open, weer eens net besef dat die Here het ons so lief dat hy ons oë geopen het. Die Here God het ons so lief dat hy sy enigste seun gestuur het. Here, mag ons vanoggend opnuut besef dat U die Here het vir ons genesing gebring in U wonde, in U seerkry, in U kruisiging, het U met U bloed vir ons betaal. Here, so dankbaar is ons dan vanoggend om net weer eens U genadegawe te ervaar, U liefde te ervaar en te weet dat ons is U bruid en eendag kom U terug as die bruidegom om U bruid te kom haal. Maar Here, ons moet gevul wees met genoegsame lig, die lig van die Heilige Gees. Ons moet die Heilige Gees toelaat om ons elke dag te onderrig, om ons te troos en ons te wys op die weg wat na Jesus en God se koninkryk lei. Here, my gebed is net dat elkeen vanoggend wat hierdie gebed luister, op hulle knieë voor Jesus sal val, te sê, Here, hier is ek. Red my, Here. Ek bid al hierdie dinge natuurlik nie in enige naam nie, maar in die naam bo elke naam, die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen.